Welkom by hierdie week se episode van Sella Wie en ons is besig met hierdie reeks wat ons noem Jammer Jesus. Ek stem nie saam nie. Daar's hierdie daar's hierdie hierdie dinge in die Bybel wat as ons dit lees, dan dan dis ek het nog nooit iemand dit hoor sê in so sulke blaatante woorde, Jammer Jesus, ek stem nie saam nie. Maar soms in die manier hoe ons praat, soms in die manier hoe ons leef en soms dit ons hierdie woorde wat Jesus sê in die Bybel soms uitleef is dit asof ons gesê het ja maar Jesus hierdie is te oudheids die die wêreld vandag is slimmer as dit hierdie goed wat u hier neergesit het is bietjie Archaeus en nou. Jammer Jesus ek stem nie saam nie. Ja, ek dink dit's selde dat gelowiges dit sal sê, maar daar is tog mense wat glad nie God geliefd jammer. Ek stem nie saam met wat Jesus gesê het nie. Daar. Ja. So en daar ek sal nie sê is nie, dit is blaatant nie, dis net 'n oortuiging waarmee mense leef. Maar myself soms ek dink myself soms op die manier betuig by daai mense wat wat sê hulle is gelowiges wat net wat dan sê ek ek kan nie hierdie persoon byvoorbeeld vergewe nie. Ehm um, En, en en dit dan asof mense sal sê ja maar dis seksie my somme nou ons het uh uh die eerste week het ons was uh, dit verlede week hierdie hierdie reeks begin en uh gister het Koos met ons gesels oor 70 maal 7 wat ons bietjie gesels het oor oor vergifnis want Koos in verlede week se episode het ons gesê ons gaan ons gaan eintlik aangaan met met 'n gesprek oor laasweek wat ons juist gaan kyk oor wat kan uh 'n 'n denkende mens, 'n persoon wat werklik dink oor die lewe, werklik glo in 'n God wat bestaan, 'n God wat God se bestaan. En ons het nou juist gesê ons gaan vandag bietjie verder kyk oor ehm um, kan kan ons kan God bestaan as ons kyk na die hoeveelheid lyding wat daar in die wêreld is? Dis dis een van die grootste dinge wat baie mense sê, dis die rede hoekom ek nie kan glo nie. Maar voordat ons sien toe gaan, ehm um, ek wil net weer bietjie terug aan gister toe waar ons gepraat het oor vergifnis. En dit is 'n baie baie moeilike deel van ons geloof waar deur ons nooi om te vergewe. Um en veral daai gedeelte daar in Matteus 6:14 word dit sê as jy hulle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle Hemelse Vader julle ook vergewe. Maar wat by my opgekom het, nou weer eens, vandag het ek 'n paar keer my in my duiwels advokaat skoene inklim, maar dit klink dit nie soos verdienste nie, koes. As as ek jou nou vergewe, dan sal ek gered word en vergewe word. Maar as ek jou nie vergewe nie, dan dan is ek in die moeilikheid. Is dit nie juist presies wat verdienste is nie? Ek moet hierdie doen sodat ek dit kan verdien. Ja, en ons preek oor en oor, daar's niks wat jy kan doen ja. om jou redding te verdien nie. En selfs in Markus, uh, ek weet nie watter watter vertaling jy uit Mattheus gelees het nie, maar die ou vertalings maak dit nog amper meer. Uh, 'n probleem vanuit hierdie vraag wat jy nou gestel het. Hy sê want hulle staan en bid: "Vergeef as jy iets teen iemand het, sodat ja, julle Vader wat in die hemel is, ook julle heel oortredinge mag vergewe. Maar as jy hulle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Ja. Vergewe sodat iets met jou kan gebeur. Ja. Is dit verdienste of is dit nie? Uh dink nie Matteus of Markus se woorde wat nou Jesus aanhaal nie kan dit uh sê dit noodwendig nie. Mm. Dat die manier om gered te word en om jou giftenis te verdien is dat jy ander mense moet vergewe. Dit is die saligheidsplan van God vanuit God se oogpunt. Ja. Wat dit wel sê is dat in die dan nie vergifnis as jy nie vergewe nie dan verhoed jy dat God jou kan vergewe. Mm. As jy vergewe, dan maak jy daai deur oop vir die genade van God om te werk in jou lewe. Dit beteken nie deur ander mense te vergewe verdien jy iets nie. Ek dink as jy ander skrifte hiermee saamvoeg, dan raak dit duideliker. Ons het gister in die diens ook Hebreërs 3 vers 12 tot 13 aangehaal. Dit sê: "Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Mm. Nou hierdie is 'n ingrypende vers Gerard. Ek ja. verbaas my altyd as mense praat oor saligheid dat as iemand 'n uh, serokopdraai beteken dit hy het nog nooit geglo nie en dan al mm. hulle Johannes mm. anders. Hulle nie meer by ons is nie, was hulle nooit van ons nie. Mm. Uh hier met al die verse saamvoeg. Hier is dit verskriklik duidelik. Die Hebreërs skrywer praat met broers, mm. gelowiges. En hy sê pas op vir iets. Dat jou hart boos word. Mm. Groot woorde. En dat jy afval, wegdwaal, losgaan, dat jy jou verwyder van God nie. Ja. Oh. Dan sê hy, maar julle moet mekaar Elke dag vermaan of bemoedig of oor mekaar waak sodat niemand van julle deur die verleiding van sonde verhard word nie. Mm. Kyk wat sê hy hier. Daar kan iets met die hart gebeur mm. dat jy hart en bitter word. Ja. Dat jy jou verwyder van God. En hy gebruik 'n baie groot woord dat jy boos word. Mm. So, as jy nou die verse en ander, ons gaan nie want ons gesprek gaan nou terug na die ateïsme toe nie. Ja. Maar dan is dit baie duidelik dat Jesus eintlik vir ons sê dat wanneer jy iemand nie vergewe nie, hmm. is dit 'n teken hmm. dat daar iets in jou hart gebeur het. Jy ja. is nie meer oop vir God se genade nie. Hmm. Jou hart is nie meer sag nie. Jy laat nie meer toe wat God vir jou doen nie. Ja, ja. Daarom kan jy nie meer vergeef, daarom wil jy nie meer vergewe nie of andersom. As jy ophou om te vergewe en ophou soos gister gesê het om toe te laat dat die boodskap van genade, ek verdien niks nie, as God aan my doen wat ek verdien, wat gaan van my word. Nou wil ek aan die persoon wat doen wat ek dink hy verdien. Dan gebeur iets met jou. Jy soos hierdie Hebreërs skrywer sê, verwyder jare afvallig. Jy gaan weg van die kernboodskap van die evangelie. Ek verdien niks nie. Ek verdien niks nie. Ek kan nie kry wat ek verdien nie. Ek kan nie nou vir die persoon gee wat hy verdien nie. Ja. So, dan maak dit vir my baie sin dat Jesus sê dat as jy iemand nie vergewe nie, kan jy nie vergewe word nie, bedoelende jy het ophou glo in genade. Ja. ja. Jy het jouself verwyder van die evangelie af. Ja. En as net een manier om vergewe te word en dis deur genade en nou dat jy jou hart van God laat afval het en nie meer sy genade ontvang nie, kan jy kan jy nie meer genade gee nie. So die verdienste aspek dink ek is nie hier nie. Dis jy's genade wat beklemp toe. 'n mens wat nie meer wil of kan vergewe nie, wil nie meer genade in hierdie verhouding toelaat nie. Wil nie meer sy lewe laat domineer deur genade nie. Ja. indes al hoe jy van God vergifnis kan ontvang deur genade as jy nie meer oop is vir die boodskap van genade nie dan het jou hart hard geword. Hmm. Die Hebreërs skrywe sê jou hart word boos ja. en jy het afgevall, jy het los geraak van die redding. Ja. Ja. So ek is nie een van die mense wat sê as jy een keer eerends Jesus aangeneem het, ja, dan is dit onmoontlik om ooit weer verlore te raak. Nie. Ek sien dit nie in die Bybel nie. Ja. Uh en ek is ook nie iemand wat sê dat as iemand heeltemal afvallig raak, is dit 'n teken hy was nooit reggered nie. Rader ja. gered nie. Hierdie briefskrywer praat met broers hier. Ja. Hy sê jy moet pas op. Jy kan weer boos raak. Jy kan heeltemal van God wegval. Ja. En daarom moet ons mekaar help. Ja. Dat ons nie verlei word om weer so hard te word nie. Mm. En wanneer jy iemand nie vergewe nie, is jou baie riskante pad ja. dat jy jouself verwyder van genade. Uh toestand van hart dit en en ek dink dit is heeltyd wat die Bybel ons nou toenooi is om om hul vooropnome te doen van wat wat werklik ja. hier binne aangaan en ek dink ook dit gaan daai wat jy nou sê onvergifnis is een gedeelte van iets wat as jy regtig gaan 'n selfondersoek in dit is uh, self um onvergifnis een aspek dokh en baie ander dinge ook in jou lewe wees wat bitter uit gaan wys. Ja, jy gaan ja. da tog en dit daai teken gaan meer daar wees op ander plekke. Dit is nie net hierdie een ding nie. Dit gaan uitkring na ander dele van jou lewe toe. Kyk ouers, maar kom ons gaan nou na na die na ons gesprek toe van verlede week wat ons nou laat ons aangaan daarmee. Wat ons gesels het nou oor ateïsme. Ek dink die die ons ons het redelike uh, terugvoering gekry van van mense wat ateëste is wat wat sê, jy weet, ons om um, ons moet meer gaan oplees oor oor ateïsme dat dit nie geluk, dat want ons ons het nou laasweek so half genoem weet dit dit is nogal iets wat jy moet geloof hê om te glo om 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 te glo dat daar nie 'n god is nie. Daar ja. is dit daar is 'n vorm van 'n die, die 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 tekens van 'n geloof is daar ook in ateïsme soos in elke ander geloof. Um wat daar is jy glo in of jy glo net nie in 'n god nie. Die woord glo bly daar. Maar in Maar daar's baie aspekte van dit wat ek kan verstaan. As ek nou 'n duiwelsadvokaat speel, kan ek nogal verstaan dat iemand wat werklik die pyn van die lewe beleef hierdie woorde kan sê. Vir God het jy hele preek die hele tyd. Ofkous, ek speel 'n duiwelsadvokaat. Jy jy preek hoeveel keer dat God se God van liefde. Maar, maar my my kind is dood in 'n gruwelike karongeluk. Hoe het God dit nie gestop nie? Ehm um, as God 'n God van liefde is, hoekom het hy nie dit gekeer dat hierdie slegte goed en hoekom is daar oorlog oorlog besig om te gebeur in die wêreld? Hoekom stop God nie daai goed nie? Ehm um, daar daarmee ek ken daar da is nie 'n God nie en as daar 'n God is, is hy definitief nie 'n liefdevolle God nie. Gerard, kom ons probeer die gesprek bietjie terugvat en dan kom ons by die vraag uit. Eh uh, en ons sê dat 'n uh, ateës sal sê eh uh, dat om te sê jy's 'n gelowige, maak jy 'n sprong, 'n logiese sprong. Ja. Uh en ek is bereid om dit te doen nie. Ehm. Uh, maar eksof 'n ateë is dan sê as jy nie glo in God se bestaan nie, kan dit jou help om ten minste te verstaan hoekom ek sê dat ek wel glo in God se bestaan. Ja. Ehm uh, het ek goeie gronde wat daar redelik sin maak. Hmm. Daar is geen ding wat absoluut bewysbaar is nie. Dit hmm. met in in hierdie area van of oh, en met betrekking tot God geloof of God nie. Maar jy moet dan sê my argumente het gewig. Een argument vanuit 'n gelowige se perspektief is 'n gelowige sê vir 'n ateïs 'n mens moet geloof spronge ook maak om te twyfel in God se bestaan of om te sê ja met oortuiging daar is geen manier dat daar 'n God kan wees nie. 'n Klassieke beswaar teen geloof in God vanuit 'n ateïstiese perspektief is dat 'n rasionele denker nie geloofspronge mag maak nie. Ja. En daarom is ek wat 'n ateë is 'n rasionele denker. Daarom kan ek nie glo in God nie. Rasionele denke, geloof in God kan nie in een sin genoem word nie. Rasionele denkers maak nie geloofspronge nie en om te sê jy glo in God is 'n geloofsprong. Maar tog as jy kyk na die groot redes hoekom mense sê dat hulle nie glo nie, dan dink ek sê jy sien dat dit berus op groter geloofspronge miskien met nog minder rasionele gronde as die wat sê hulle glo in God en ek glo dat 'n dien so persoon eerlik is sal hy moet insien dat ook sy redes nie waterdig is nie nie onaanvegbare is en nie uh, oortuigend is nie ek kan nie sê o oh, die rasionele kant is ateïsme nie en die irrasionele kant is 'n geloof in god En nou kan ons bykom by die een groot rede wat dit ja. sê dis irrasioneel om te sê ja daar's hierdie wonderlike alwetende, almagtige, liefdevolle wese wat bestaan want dit strook nie met die pyn in die lewe nie. Die boosheid en swaarkry in hierdie wêreld maak dit irrasioneel om te glo dat daar 'n God is wat goed, almagtig en alwys is. Ja. Dis nou wat jy op die tafel sit. Nou goed, die groot probleem met hierdie beswaar is dat die beswaar berus op twee voorveronderstellings. Die eerste voorveronderstelling is indien ek nie kan verstaan wat die rede kan wees dat 'n goeie almagtige God lyding kan toelaat nie, omdat ek dit nie kan verstaan nie, daarom kan daar nie 'n rede wees nie. Ja. Ja. Daarom moet ek mus net nou my verstaan vir die ewe. En die tweede beswaar is omdat ek aanneem daar kan nie 'n rede wees nie. Daarom kan daar ook nie 'n goeie almagtige God wees nie. Albei hierdie vooronderstellings is geloofspronge. Hoekom sê ek so? Want hoekom sê jy kan daar nie 'n goeie rede of redes wees dat God boosheid en lyding toelaat nie? Hoekom sê jy dit? das tog in ons eie lewens kere dat ons self dinge met iemand laat gebeur wat vir daardie persoon nou wat minder insig het oenskynlik lyk like asof dit nie goed is nie hmm. daarom sal daai persoon kan sê nee my pa hy weet hy bestaan maar nou kan hy nie goed wees nie as das, kan jy sien wat ek bedoel ons laat soms met minder mense met 'n kleiner begrip iets gebeur wat vir daardie persoon nie lyk like of dit goed is nie terwyl ons voel dis vir sy beste. Hmm. Byvoorbeeld, jou 5-jarige huil omdat jy haar in die kamer laat bly. Sy kan nie glo jy is goed nie. En jy kan nie vir 'n kleindogtertjie verduidelik dat dit wat sy as verkeerd en wreed beleef eintlik goed is nie maar jy weet wat haar opvoeding moet sy nou daar 'n rukkie alleen sit. Ek weet dis nou baie eenvoudige voorbeeld geraak maar die punt is dat dit onmoontlik is dat iemand met groter insig as jy nee, eveneens sê is, dat dit moontlik is. Ja. Dis die punt. Dit ja. dat, dat moontlik is dat iemand met 'n groter insig as jy 'n groter rede kan hê vir dinge wat jy onverstaanbaar en pynlik beleef en verkeerd. Ja. Dis moontlik. Dis ja. al wat ons sê. Ons gaan nie nee en al die redes in ons ja. nie. Ons sê net daai moontlikheid bestaan. Daarom val die argument onmiddellik. Ja. Omdat ek nie kan insien dat daar 'n rede kan wees nie. Daarom kan daar nie 'n God ja. wees nie. Want dit is moontlik dat hierdie persoon met die groter begrip se verduideliking as dit nou vir jou sou gee, bo jou huidige begripsvermoë kan wees. Ons weet dit reeds ja. uit hierdie voorbeeld wat ek nou gesê het. Dit is 'n moontlikheid. Om te sê dis onmoontlik dat daar 'n God kan wees met 'n goeie rede vir swaar kry en lyding is 'n aanname sonder 'n verdedigbare basis. Dis ja. net 'n aanname. Ja. Jy kan nie dit bewys nie. Jy kan nie dit logies uh uh op 'n tafel neersit en sê dis absoluut nie. Dis 'n ja. geloofsprong. Dis jou ja. mening. Ja. Omdat ek nie aan 'n goeie rede kan dink hoekom daar soveel swaarkry is nie. Daarom kan daar ook nie 'n goeie rede wees nie. Net omdat ek 'n goeie rede kan gee nie. Dit ja. is eintlik dat so 'n aanname 'n logiese denkfout is. 'n Sprong. Jy maak jou eie begrip. Ja. Die absolute maatstaf. Ja. Waarteenoor jy alles meet. Jy meet jou argument teen jou eie argument. Dis ja. 'n sprong. Omdat ek 'n beperkte mens met beperkte begrip nie kan dink dat daar 'n goeie rede kan wees dat God toelaat dat lyding bestaan en aanhou in hierdie wêreld nie, daarom kan daar nie 'n goeie rede wees nie. Dis 'n gevolgtrekking sonder 'n logiese basis. Dis maar net jou mening. Jy kan nie sê daar is 'n vaste basis onder dit. Bloot uit die reëls van logika nie. Ja. Kan ek jou byvoorbeeld vra Gerard, het jy al gehoor van Keratopogonidae in die diereryk. Nee, yeah. ek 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 dink Keratopogonidae Keratopogonidae. Die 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 die, die uh, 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 beskrywing van hierdie dierespesie is the family includes more than 5000 species so. distributed worldwide. 'n Wrede spesies. Most females Also feed on the blood of vertebrates including humans sure to get protein for egg laying their bites are painful and can cause intensely itchy lesions their mouthparts are well developed for cutting the skin of its host Hm jy weet nie eens van hierdie nie ons praat van uitwendige muggies Gelukkig net so klein bietjie langer as 'n millimeter of wat. Ja. En sommige dele word hulle, wie wat is hulle eh uh, eh uh, beinaam, nouseums. <laughs> ja, no, jy kan hulle nie, kan nie sien nie. Sien nie. <laughs> hulle is so klein hulle kan deur jou kamptent se gaas kom. Ja. Beste. Ja. In 'n gebied kom waar hulle is. <laughs> jy kan hulle amper nie sien nie. Jy voel hulle net. Kan ek jy is jy in jou tentjie gaan soek. Sê net nou maar jy gaan kamp sal met jou lekker hond, jou greyduin. <laughs> nou kom jy by jou tent en jy sien nie jou greyduin in jou tent nie. Dan kan jy jou waarneming vertrou. Jy kan sê, ja. daar is 'n goeie, daar's 'n onaanvegbare basis mm -hmm. dat ek sê my greyduin is nie in die tent nie. Ja. As jy nie kan sien jou greyduin is in die tent nie, dan is hy nie in die tent nie. Ja. Dis 'n wetenskaplike stelling byna byna heeltemal onaanvegsbaar. Maar jy kan nie dieselfde sê van jou waarneming as jy nie 'n individu van die familie Keratupugunide sien nie. Die, nie. Hm. Omdat jy nie hom sien nie, beteken nie hy's nie daar nie. Ja. Want ja. hy sê nou sien. Ja. Jy kan nie sê wel ek het gekyk, hy's nie daar nie. So ja. hier's geen buitende begeemheid teen nie. <laughs> nee. Nie so om te sê Jy kan nie glo dat 'n goeie God bestaan wat lyding toelaat nie, is om te veronderstel dat sy rede of redes soos 'n grey duim m is en nie soos 'n topogonie duim nie. Ja. En dis 'n blote a ja. <laughs> en dis 'n blote aanname, 'n ja. geloofsprong. Die feit dat jy die rede nie kan sien nie, ja, beteken nie dat daar nie 'n rede kan wees nie. Ja. So. As jou begrip jou toelaat om aan God sou hy bestaan te dink as almagtig genoeg, oneindig en onbeperk in wysheid en dus hoekom jy eintlik vir hom kwaad is, sou hy bestaan omdat hy nie keer eh uh, dat daar leiding in die wêreld is nie, dan moet jy tog toegee dat dit logies is dat so 'n alwyse, onbeperkte wese er rede of redes sou kon hê wat onmoontlik vir jou is met jou huidige begripsvermoë om te kan sien. Ja, ja. Die feit dat jy dit nie kan insien nie, is nie rede genoeg om daaruit tot die slotsom van die onmoontlikheid van sy bestaan te moet kom nie. Ja. Ja. Jy moet dit insien. Die waarheid is as jy sê jy glo nie in God nie, dan word jy swaar kry in hierdie wêreld vir jou eintlik 'n groter probleem. Ja. Want as jy eers die bestaan van God uit jou verwysingsraamwerk weggelaat het, het jy die basis waarop jy jou beswaar gebou het verwyder. Ja. ja. Hm. Nou kan jy nie eers meer 'n beswaar teen lyding hê nie. Want nou is dit dan maar net hoe dinge is. Ek kan nie sê dinge is verkeerd as daar nie 'n basis is vir reg en verkeerd nie. Jy kan nou niemand aankla vir hierdie lyding nie. Ja. As ek in God glo, dan worstel ek met die vraag oor boosheid en lyding, natuurlik. Ek wonder wat die rede kan wees in elke geval. Maar as ek nie in God glo nie, moet ek nie eers 'n rede of sin probeer soek nie. Alles raak sineloos. Niks het regtig 'n groter oorsaak nie. Hoe verder jy teruggaan, jy sê daar is nie eers 'n basiese oorsaak nie. Dan word pyn en lyding nou vir my 'n groter probleem want ek kan nie eers met die moontlikheid van 'n rede worstel nie. Ek het klaar die moontlikheid dat daar 'n rede kan wees. Uh, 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 uh nie toegelaat nie. Ja, selfs al glo jy in God, kom daar tye wat die pyn van die lewe onbeantwoorde gebed teleurstellings planne wat nie uitwerk nie verlange en hinkerings wat jou bly ontwyk frustrasies die boosheid van die wêreld boosheid van mense die onverklaarbaarheid van ongelukke en die noodlot die wreedheid in die diereryk en die mens stom jou verhoudingspyn jou verliese ongelukke rampes siektes hartseer en die dood Selfs al glo jy in 'n God, kan hierdie goed jou soos 'n oormag probeer oorweldig. Jy voel dis te veel vir my. En al het ons vandag aan die irrasionele denkfout gedink om te sê die feit van swaar kry maak dit onmoontlik om 'n goeie God te glo of in 'n goeie God te glo. Bly dit 'n realiteit dat swaar kry ook al glo jy jou uitdag. Dit sê ons nou nie, hè? dat as jy in God glo dan is al hierdie goed nou ja. baie verstaanbaar. Ja. Maar dan is dit wel goed om te onthou dat jy rasioneel klaar ingesien het dat lyding nie 'n logiese rede verskaf dat geloof in God nie sin maak nie met, met wat die gaamie sê is. Mm. Want jy kla gesien, nee wag, jy kan nie sommer dit sê. Dan wanneer jy dit goed nie verstaan nie, is jou eerste jou uh uh, uh soos die Engelsman sê default. Ja reaksie dan wel nou kan god nie bestaan nie want jy klaar besef nie nee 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 ek kan nie dit sê nie hmm. maar dit wil ek sê vir 'n gelowige hierdie intellektuele wapen is nie jou grootste versterking nie ja. net hierdie logiese ding wat ons nou bespreek het nie en ek hoop ek was duidelik genoeg Gerard Ja bestuidelik want ek glo die meeste mense se geloofs stryd is nie dat hulle antwoorde soek wat tot die rede alleen spreek nie. Ek dink Gerard, in die pyn van die lewe wil die meeste mense net 'n gevoel kry dat hulle dit gaan maak. Ja. Ek gaan nie deur kan kom. Ja. En dit is wat die verhaal van die Christelike geloof so uniek maak. Ja. Dit spreek tot hierdie verlang. Ons kan tog regtig sê die rasionele debat rondom presies hoe is al hierdie is tog nie die grootste ding as as die pyn van jou, die lewe jou tref nie. Hmm. As die pyn van die lewe jou tref, wil jy sê, hoe gaan ek hier deurkom? En geloof in Christus. Ja. Dit spreek tot daardie verlange van die binneste. Dat ja. kan iemand my help? Is daar iemand wat verstaan? Is daar iemand wat naby aan my kan kom waar van die effek van sy teenwoordigheid of haar teenwoordigheid my krag gee. Hmm. Iemand staan by my, iemand gee om. Ja. Die enige storie wat 'n stukkende mens help, is die evangelie, God wat mens geword het en meer kom lei het as enige ander mens en alle ander mense gesamentlik. En as ek daaroor dink, al verklaar dit nie die redes dat daar boosheid en pyn is nie. Ja, ons ons grootste behoefte is nie verklaring nie verklaar dit nie dan neem dit uh da die een gevaarlike stem wat fluister in jou pyn weg. Mm. Uh ja dan nou kan God nie bestaan nie ten minste van dit daai stem weg. Ek weet klaar dis nie logies nie. En al sal jy nog steeds nie verstaan wat die rede vir die swaarkry is nie. Sal jy verstaan wat die rede verseker nie is nie. Ja. Dis nie dat daar nie iemand is wat my liefhet nie. Al gee die Bybel nie al die antwoorde en redes vir hoekom elke stuk pyn in hierdie lewe is nie. Gee dit een antwoord wel. Wat die rede nie is nie. Dit kan nie wees omdat God nie omgee nie. Dit kan nie wees omdat God jou nie liefhet nie. Dit kan nie wees omdat God nie jou hand wil vat en saam met jou wil huil en seerder kry as jy in jou pyn nie. Dis wat Jesus kom doen dit. Die evangelie, Jesus gee nie al die intellektuele antwoorde nie. Maar hy het net kom lei, Jesus. Die God van die evangelie is 'n God wat seerder kry as jy nou in jou pyn. En wie se trane groter is en meer is as jou trane en alle mense van alle tye se trane saam? Dis die misterieuse boodskap van die Bybel. Nee. En dit doen iets aan my fees. Natuurlik, natuurlik Gerard. Die intellektuele rasionele gesprek is altyd nodig. Mm. Maar ek sal vir my ateïstiese vriend tog wil sê, jy weet dit. Feet jy dit nie. Vandie jou kind sterf, vandie jou vrou sterf, dan is daar iets om veroor roep in jou. Wie nie in die mens, dom nie wie. Wie is daar wat my nou kan help? Mm. Mm. En ek het soveel mense gesien wat in daardie oomblikke met 'n groter saak besig as raak as net die rasionele debat. Mm. Ons het nou in ons gemeente so 'n persoon gehad wat sê my hele lewe lank was ek met hierdie irrasionele reis besig, maar toe tref iets my mm. kind. Mm. en iets het my fees geroep na hierdie god wat ek nog nie eens redig rasioneel 'n uh, duidelikheid het of 'n oortuiging of is ek nou 'n ware gelowige of is ek eintlik 'n ateë nie maar ja. uit daai oomblik van pyn mm. het daar 'n ontmoeting gebeur en hierdie baie wetenskaplike persoon ons gaan nou nie detail gee nie maar hoogsgeleerde ou wat nog nie die rasionele debat klaar gevoer het nie Dit op 'n ander terrein van die lewe skielik gesê nou weet ek. Ja. ja. Niks van die rasionele argument het regtig gevorder nie. Ja. Maar hierdie uitroep na iemand wat my nou moet help het iets radikaals in sy wese gedoen dat hy homself nou as 'n absolute oortuigde gelowige beskryf. Ja. Iemand het dink hier 'n uh, so 'n metafoor gebruik soos as ek nou 'n appel eet en ek eet hierdie appel en ek sê vir jou dit is die lekkerste appel wat ek al in my lewe geëet het. Ek kan nie vir jou beskryf Koos, hoe so lekker hierdie appel is nie. Dit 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 het iets aan my gedoen wat ek nie vir jou kan beskryf nie. Jy kan my glo of nie. En ek en jy kan debatteer oor dit vir jare, maar ek het hierdie ervaring, ek het hierdie ding beleef, ek het hierdie appel geëet. Um en, en, in en wetenskap praat ons baie van die ding van dit moet observable wees. Um dit moet tasbaar wees om dit te kan bewys. Wat vir baie interessant is iets is byvoorbeeld 'n baie by ateëste sal byvoorbeeld glo as hulle praat van skepingsverhaal dan sal hulle nou praat van die die die, die, die wêreld is geskep deur 'n uh, big bang, uh, evolusie met alles vandag tot stand gebring. Maar selfs evolusie, makroevolusie is unobservable. Geen mens in in die geskiedenis wat opgeskryf is wat ons van wat ons van weet kan evolusie nie geobserveer word. Dit daar's nie dit dit kan nie. Maar tog is daar 'n glo in dit. Daar's 'n ek glo nie in 'n god nie, maar ek wil sekerheid hê. So ek wil iets observeer. So maar evolusie kan nie kan nie geobserveer word, en tog glole in dit. En ek hou van die woorde wat jy beskryf het, dat die woord misterie. Dat ons iets in elke mens wat hierdie roep het na 'n my, misterie toe. En 'n ampere stuk vrede kan vind in in misterie. Sekerheid gaan gaan niemand werklik vir jou kan sê nie. Daar want daar is net soveel misterieuse dinge in ons wêreld. Maar as ek my misterie met 'n God kan deel wat ek weet lief is vir my en ek kan sê Here ek verstaan dalk nou nog nie alles nie, maar ek weet ek is in goeie hande. Ek kan dit glo. Dan maak dit dit verdraagsaam. Dit maak dit meer dit maak dit sodat ek kan ek sal hierdie kandeer maak. Daar's 'n hoop aan dit om um, maar bly 'n misterie en daarin um, in Engels praat hulle van we need to lean into it. Mense wat lean into the mystery. Uh, en dan dit is iets wat ek ek is 'n verskriklike logiese mens. Ek hou van logika. Party my vrou dop partyker vir my so gek so glo jy. Maar want ek het, ek is mal oor hierdie logiese ek wil dinge uitdink en verstaan. Maar daar is 'n deel in my wat net moet in lean into die misterieusheid daarvan en daarin leer hy ding en genade. Ja, en dalk ons circles, kan ons sirkels kan ons mense praat oor hierdie ervarings wat jy al gehad het en daardie ja. Psalm dalk saam lees, smaak en sien. Ja. Smaak dit en sien dat die Here goed is. Ja. Ja. Smaak dit in 'n paar skrifgedeeltes bespreek wat ons vir, vir julle kan gee oor byvoorbeeld Paulus sê ek weet waarna ek glo. En dan haal hy aan want hoeveel keer hy onverlos het en wat hy vormalig gedoen het. Hy. Ja. Uh die ervarings met God is nie bewysbaar nie. Hm. Jy kan nie bewys hoe presies hoe proe daai appel nie. Hm. Maar jy kan net sê ek weet ek het gesmaak en ek het gesien dat dit eer goed is. Ja. Die wonderlike pad van ervarings met God maak nie dat ons dit die enigste rede maak dat ons glo nie ons kan ons geloof rasioneel verdedig met goeie gronde maar selfs al sou jy dit alles perfek kon uitreek en jy het nog nie die appel geëet nie jy kan 'n dis dissertasie doen van die smaak van appels presies waar pas dit in op die spektrum van smake en wat die rede is daarvoor is en al die chemiese komponente van hierdie spesifieke voedsel en dan het jy nog nooit die appel geëet Ek dink dit is reg baie interessant. Ek het net so 'n podcast geluister en dit is uh, net iets om aan te dink. Um dit praat hulle nou van uh, oor oor gesmaak, kleur, um reuke. Um reken hulle, die wetenskaplik, is dat dit vir elke mens anderste is. So jy as ek sien die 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 kleur rooi. Het almal van ons nou 'n prentjie in ons gedagtes van hoe lyk like rooi? Maar rooi vir my en vir jou lyk like dalk toe tots la los geen manier vir jou om vir my te wys hoe rooi lyk nie want jy wys na rooi toe en ek perceive dit as rooi my rooi en jy en dit is net baie interessant jy praat van reuk en smaak niemand van ons want hulle het nou gaan kyk na jou oë die dinge binne in jou oë en sekere mense het meer van 'n sekere ding en sekere mense en daarom kan hulle definitief sê dat ons elkeen waar ervaar kleur anderste Daarom ook is mense se smaak so verskillend. Daarom is daar party mense wat se klere net nie by mekaar pas nie, want oor oh, dit lyk verskriklik. Hoe lyk dit vir jou mooi? Maar dit kan vir 'n persoon wat kort en lank is, dit is iets wat dis iets wat jy beleef en jy kan dit beskryf as, "Ag, oh, kyk net hierdie mooi. Kyk hierdie rooi." Um, maar jy kan dit nie vir my beskryf tot ek dit nie ook beleef op 'n manier nie. Dis net vir my baie interessant hoe ek dit toe ek het so luister te dink, "O, oh, ons dis deel van die misterie van God se grootheid. So ja. Baie dankie Koos. Dit was dit was 'n lekker gesprek. Ek het lekker genouster en dit was ek glo dit gaan 'n klomp ander gesprekke oopmaak en en ek dink dit is natuurlik die doel van Selavi. Selavi is die doel om nie debatte te voer nie, maar dit is om juis in gesprekke te kom oor geloof en lewe. Sê Selavi praat die lewe. Um hierie is iewe oue gesprekke. Hierdie is eewe oue dinge waoor mense worstel en en praat. En daar's nog baie ander dinge wat ons kan besmet, wat ons kan oor gesels teologies oor baie van hierdie goed. Maar dis nodig om net bytydiker terug te sit en te sê Maak hierdie logiese sin wat ek besig is om te sê. Maak hierdie logiese sin wat ek glo. Um, ek glo dit gaan nuwe gesprekke en julle sirkels oopmaak ook in jou vriendekring. En soos ek laasweek ook gesê het, dalk as jy hierdie luister en jy wil 'n paar mense bymekaar kry. Kom ons kyk hierdie video en kom ons gesels hieroor. Doen dit. Praat die lewe en en in dit sal jy ook groei in jou geloof, nader aan God, nader aan betekenis en ook natuurlik nader aan mekaar. Baie dankie kwis, dit is lekker. Ehm, um, kos dit het, het jy gehoor, ons konsert, ons het nou laatsekeit genoem. Ons het weer ons rakkonsert die 6de en die 13de September. En ons is nou al die eerste konsert is hier rondom Jesus, hy's naby nou aan 80, 90% vol uitverkoop. Die tweede konsert is al hier by 70%. So as jy as 'n sirkel nog nie jou kaartjies gekoop het nie, Môg gou, dit is besig om vinnig uit te loop en laas jaar was al baie mense baie kwaad vir ons want hulle het nie gou genoeg hulle kaartjies gekry. So kry jou kaartjies vandag nog, dit is op Quickit beskikbaar. Ehm um, dis ook op al ons sosiale media beskikbaar. So kry jou kaartjies vandag nog vir ons rock in die tuin konsert. Wonderlike week vir jou verder. Sien jou volgende week, selfe plek, selfe tyd. Totsiens.